Postbox Ministries. Ons is lei, deel 1, inleiding. Hoeveel ons vader dien? Hierdie videoreeks is vir die wat sy skepper eers stel in hulle lewe. Wat hom lief het, hom wil dien, hom gehoorsaam wil wees en wat 'n passie het vir sy woord om sodoende hom te wil dien met hulle hele hart en siel. En vir die wat die waarheid lief het en nie bedrieg wil word nie. Ons sien in Openbaring 12 vers 9 dat Satan die hele wêreld, let wel, die hele wêreld verlei het. Dit wil sê, dit sluit vir my en vir jou ook in. En die gedeelte in Openbaring moet nog kom, want dit is voor die 7 jaar se verdrukking. Dis is ons almal vandag weer Satan mislei. Gaan jy vandag tyd maak om die reeks te kyk, of is jy gelukkig om op die leenpad te wandel? Of het jy 'n honger na die waarheid en die geregtigheid? Het jy werklik jou God so lief, dat jy graag 'n pad saam met hom wil stap? En staan jy sterk in jou geloof, of is jy warm, of is jy koud? As jy jou skepper nie wil dien met jou hele hart en siel nie, dan is jy lou. En wat sê Openbaring? Let wel, Openbaring is in die Nuwe Testamente wat sal met jou gebeur as jy lou is. Vader sal jou uit sy mond uitspieg. Hoe moet jy hom lief hê? Hy wil hê ons moet hom lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. En so sien ons dit ook in verskeie kere in die Nuwe Testament. Ons sien dit ook in die fondasie van die skrif en dit kom 19 keer voor in die Ou Testament. Dis is dit 'n bevestiging dat ons skepper lief moet hê met ons hele hart en siel. Maar weet ons werklik wat dit is om hom lief te hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand? Hierdie wêreld haat ons en ons skepper en sal alles in hulle vermoë doen om ons weg te hou van ons skepper af. Reeds in Handelinge sien ons dat Petrus hulle verbied gewees om in ons verlosser se naam te spreek. En so was daar dieselfde priesters wat hulle verbied het om in ons Messias se naam te spreek, verantwoordelik vir sy dood. Dis deur die kerk van daardie tyd was hy oorgelewer en gedood gewees. Want hierdie priesters of predikante verhinder jou en verbied jou om jou geestelike geloof te vat na die volgende vlak om jou skepper met jou hele hart en siel te kan dien. Dis is hulle daar om jou te mislei. En soos ons verlosser gesê het, sal ons die koninkryk moet soek. En dan sal ons dit vind. Maar let wel wat sê hy in Matteus 6 vers 33. Ons moet die koninkryk en sy geregtigheid soek. Dit is nie net die koninkryk nie, maar die geregtigheid ook. Nou in die reeks sal ons ook u die uitwys wat die geregtigheid is. So bly asseblief ingeskakel. En wat en wie het ons Messias ons gewaarsku? Ons moet oppas dat niemand ons mislei nie. En so sal daar baie valse profete wees. Of met ander woorde, baie valse predikante wees wat ons sal mislei. Net soos die valse profete van daai tyd wat ons verlosser gedood het en Petrus hulle verbied het om in sy naam te spreek. Nou as ons gaan kyk, sal die valse profete veroorsaak dat die ongeregtigheid vermeerder en so sal die liefde verkoel. Let wel, hulle sal lou word, want hulle het nie meer hulle skepper lief met hulle hele hart en siel en verstand nie. Nou watter misleiding taktiek gebruik die valse predikante dat die ongeregtigheid vermeerder en die liefde verkoel? Bly asseblief ingeskakel en volg Postbox Ministries vir deel 2 van die reeks en daarin sal ons die misleidende taktiek van die valse profete bespreek. Mag jy 'n geseënde dag hê. Shalom.